So is terug in die meetkunde. Waar doen jy jou meetkunde? Agter in jou boek van agter af vorentoe, want ons gaan heel jaar nog verder in die jaar wat oor is, gaan ons ander meetkunde oefen. Goed, hierdie vraag sê, en dan lees jy die hele opstel, dat jy seker maak, daar is nie dalk iewers gesê, hoek A is 16 grade en jy het gemis nie, want jy lees nie. Want op die skets is dit nie ingeskryf nie. Lyk dit vir jou asof A, B 'n middellyn is? Ja. Ja, het hulle dit gesê daar? Lees. Die diameter. So as jy nie weet, 'n diameter, diameter is 'n middellyn, deursnee, al die woorde daarvoor nie, het jy dit dalk gemis. So, jy hoef nie te skryf diameter nie, ons praat van 'n middellyn. Dis 'n baie mooi Afrikaanse woord, diameter is 'n anglisisme. Maar nou gebruik hulle hom en dan weet jy nie wat daar aangaan nie. Jy moet die goed ken. Okay, so hy is 'n middellyn. So onmiddellik, help my om vir jou punte te gee, wat skryf jy? Nee. Wat beteken dit vir jou dat hy 'n middellyn is? Stelling. Watter stelling? Nee. Middellyn. Semicirkel. Niks punte vir julle nie. Nou moet jy begin bykom, mense. Daai goed moes jy al geken het in Maart. Ons het nou so 2 somme saam deurgegaan. Jy moet jou meetkunde stellings ken. Noem hulle. En as jy dit nie saam met my doen, dan gaan ek jou laat opstaan en dit opsê. Stelling 1. Lyn uit die middelpunt van 'n sirkel. Loodreg op 'n koord. Halveer die koord. Wat skryf jy? Lyn uit middelpunt van sirkel. Stelling 2. Angle at center twice angle at circumference. Middelpunt soek is 2 keer omtrek soek. Angle at center twice angle at circumference. Op watter maniere moet jy hom soek? So regop, gesquish, uitgeduik. Sien jy dit hier? Right? Is hy hierso? Nee. Lyn uit die middelpunt van 'n sirkel loodreg na 'n koord toe. Nee. Middelpunt soek is 2 keer omtrek soek. Nee. 3. Semicirkel, is hy hier? Ek het gehoop het om dadelik raak gesien, maar jy het nie. Jy is nie geoefen nie. Middellyn, dan is daai 90 grade. En as jy dit vir my hier geskryf het jy al 2 punte, 10-10-1. Dat het vir my sê E3 is? 90 grade. Hoekom? Semicirkel. Hoek in 'n semicirkel, angle in 'n semicirkel, semicirkel. Nou stelling 4. Bouwtaai, sien jy bouwtaai? Daar is die meeste Daar is die meeste in die sirkel nie, so ek kan niks van hom sê op hierdie oomblik nie. Op hierdie oomblik kan ek dit nie sê nie, maar you die like my soos 'n bouwtaai. Jy kan ons buite gebruik met jou cycling quads. Bewys dat hy 'n koordevierhoek is my eerste vraag. Ja. Hoe bewys ek 'n koordevierhoek? Hoeveel maniere? Daar's 3. 3. Die cycling quad self, wat is? Wat is daai 2 stellings? Oorstaande hoek is hier 'n koordevierhoek. Nee, hier is net 'n driehoek binne in hierdie sirkel. Maar die een wat ek 'n koordevierhoek wil bewys, BEDC sien almal hom. Ek het hom nie met kleur gemaak nie. Sien jy dat hulle wil hom hê. So hy beter een wees as gevolg van of Exterior angles. Dis 'n buitehoek. Waar is hy oorstaande binnehoek? Daar's by C. En wat gaan daaraan? Dis 90 grade. Wie het gesê dis 90? Dis gegee. Daai som is klaar. Daai is 'n koordevierhoek. Hoekom? Want die buitehoek wat jy gekry het met 90 grade vir 'n rede is gelyk aan die 90 grade wat hulle gegee het. En dit beteken nou dat hier kan eintlik 'n sirkel omkom, hy is 'n koordevierhoek. So sal ek dan kan sê bouwtaai. Ja. Dan nadat ek nou weet hy is 'n koordevierhoek, sal ek kan weet, maar daai is gelyk en so kan ek aangaan by alle puntjies gaan sê alle hoeke is gelyk aan mekaar. So dit gaan 10-10 en nog verder aan gebeur. Vang jy? Waar is ons met ons stellings? Ons het bouwtaai. Ons het die koordevierhoeke waar jy weet oorstaande hoek is supplementêr of buitehoek gelyk aan oorstaande binnehoek en dan gebruik jy dit ook vir die omgekeerde. Dan kom ons by ons raaklynstellings. Is hier 'n raaklyn? Ja. Juffrou het hom met groen getrek dat jy hom nie kan mis nie. So wanneer jy dit en hoe sou jy dit nou geweet het?
as jy nie gelees het dat hulle sê CE is 'n raaklyn nie, dan het jy 'n probleem gehad. Maar jy kan nie sien dat dit raak. Nee, jy aanvaar niks. As dit want 10 teen 1 dan lyk hy soos 'n raaklyn, gaan hulle nou vir sê bewys hy's 'n raaklyn. Wow. As hy lyk soos 'n raaklyn, gaan hulle dalk vir jou vra bewys hy is. Ja, aanvaar jy nie, maar juffrou dit lyk vir my so nie. Want daai en as jy hom platter teken kan hy ook lyk soos 'n raaklyn. Hy's net nie lank genoeg getrek nie, maar as hulle dit nie sê nie, kan jy dit nie aanvaar nie. Niks word net aanvaar nie, omdat dit so lyk nie. Okay. So, kom ons maak klaar met die eerste vraag. Hier is nou ongelukkig nie punte by nie, want ons is nie eksamen hulp nie. Maar ek en jy gaan nou sien hoeveel punte sou ek vir jou kon gee. So die eerste ding wat jy vir my moet sê om daai ding te bewys as 'n kode 4 hoek is wat? E3 is 90 grade. wat? Semicirkel. En jy het 2 punte. Dan Dit wil sê C is gelyk aan E4 of nie E3 want dit is gegee. Gegee, ja. jy kan sê gegee dat hy was, hoef niks eers by te skryf nie. Gegee kan jy nooit 'n punt. Sorry. Okay? Maar dit sê vir my, hey, kyk 'n bietjie hierso merker. Ek sien dat hulle gelyk is en dit sê vir my daai ding is 'n Oor 4 woorde 4 hoek. Daai B E D C is 'n kode 4 hoek. Maar my rede is wat? Daar's hy. Converse. Exterior angle of a cyclic. Wat? Onthou? Daar's 2 maniere om die som te doen. Ek gee die kode 4 hoek binne in 'n sirkel en dan weet jy, oorstaande hoek is supplementêr buitehoek gelyk aan oorstaande binnehoek. Maar as ek wil hê jy moet dit bewys, hy's nie in 'n sirkel nie, dan moet jy bewys dat die buitehoek is gelyk aan die oorstaande binnehoek en dis hoekom sal hy 'n kode 4 hoek wees en dan moet jy byskryf dis converse. Afrikaans omgekeerde van buitehoek van 'n kode 4 hoek. So hoeveel punte dink jy? Kan 5 wees. Want jy moet vir my wys daai goeds gelyk aan mekaar. Ek sien C is 90 en ek sien hulle is gelyk aan mekaar. En dis die rede hoekom die buitehoek gelyk aan die oorstaande binnehoek is. Nog nie. Right. Dan sê ek by D1 gelyk aan A. Is dit nie B nie? B? Maar ek sien B afval. Okay, Hoe sal ook D gelyk aan ook A wees? Juffrou A is gelyk aan B. Wel, ek dink is B1 want daai raaklyn insident. Dit is op verkeerde plek. Maar jy's op die regte trek. Want ons het nog nie gekyk. Daar is 'n raaklyn, dis al wat ons nog gesê het. Maar dan moet jou vingers juk om daai stelling 9 te gebruik. Want ek sê nou vir jou hy's altyd daar. Ja. Okay, juffrou E2 Ja. is gelyk aan B. Daar is 'n A. E2, dankie. Gee vir my iets om mee te werk. Klein aakie. Doen dit. Die eksamenhulp doen dit nie. Ek sê nou vir jou dan lyk hy soms partykeer net so lank want ek sê hy's gelyk aan hom, hy's gelyk aan hom, hy's gelyk aan hom, maar hulle is dis 'n gemors. Maar as alles A's is dit baie maklik om te sien hoekom is hulle gelyk aan mekaar. So ek gaan hom A noem en dan sê ek A is gelyk aan A. hy is gelyk A is gelyk aan A. Ek hoor wat jy sê. So daai klein aakie is gelyk aan daai klein aakie. Hoekom? Die raaklyn koordstelling. Sien jy dit? Waar moet my vingerpunte heen gaan? Hoek tussen raaklyn en koord. Waar is die koord? B, E. Gaan my vingers heen. Waartoe? voorstaande. Dis hoekom is hoek tussen die raaklyn koord. Gaan my vingerpunte daartoe? A toe. So waaraan sal hierdie hoekie gelyk wees? Dis ook raaklyn koord. So van AE af daai kant toe. Sien jy dit? My gedagte sit my omdat ons daai slightly kwaad Daar's hy. Perfect. Een van die goeders wat in meetkunde altyd gaan gebeur, daar's graag 1, 1 en 2, 1 en 3, 1 en 4. Jy gaan een gebruik. Ek sal nie dat jy 'n cyclic quad bewys en jy gebruik dit nie. Nou dat hy is, weet jy mos hierdie ene
is gelyk aan E2. Hulle is boutaai. Nou mag ek boutaai gebruik, want hy is eintlik in 'n sirkel wat ek net nie gaan teken nie, maar ek weet mos hy is 'n saaitjie. Kan jy dit saggies teken nie? Jy kan try, maar dit is baie moeilik. Alright. So, ek begin. Ek het gesê vertel vir die arme merker wat probeer sin maak uit jou vraestel uit wat aangaan. So stel E2 gelyk aan A. En toe sê ons A is gelyk aan A. Klein A. Ja, klein A. Okay, maar wys waaraan is hy gelyk is beter. Jy kan skryf A is A en dan skryf jy raaklyn koordstelling, maar dit is goed om te wys hy en hy is gelyk aan mekaar want dit is die raaklyn koordstelling Engels. Stem chord theorem. Weet jy, stem chord theorem. Sien jy dat jy moet oefen om hom raak te sien? Jy moet gaan kyk waar's die raaklyn, waar's die koord. Vat jou vingerpunte na die koordpunte toe, gaan aan die ander kant toe. Hierso ook raaklyn koord. Hier's die koord. Vingerpunte na A en B toe, hierdie kant toe. Dis altyd dieselfde ding, maar sit daar fisies en kyk hoe lyk hy. Dis hoe jy hom gaan sien. En toe het ons gesê dat B is gelyk aan. okay, B. Wat is ons nie gebruik nie, nee? Dan het ons gesê dat B1 is gelyk aan E2 want angles in the same circle. boutaai. Jy skryf net nooit 'n boutaai nie. Okay? Angles Angles, in the same circle segments. Afrikaans, hoeke in dieselfde sirkel sit. Nee, want as jy daar sit en die Engels ontgaan jou en jy wil touchline gebruik in plaas van tangent, skryf dan eerder maar die Afrikaans. Maar jy het baie tyd. Ons gaan die hele graad 11 deur en die hele graad 12 deur gaan ons oefen in die Engels. So kry die Engels onder die knie. En jy moet die goed reg gebruik. Jy kan nie weet, juffrou, dis daai ding met die raaklyn nie. Want jy kan nie hier skryf, dis daai ding met die raaklyn nie. Jy moet sê, stem chord theorem. As jy dit nie reg skryf nie, kan jy nie die punt nie. Alright, en dan? Wat dit jy nie 'n punt gaan tel nie, want dis wat gevra is. Maar jy moet op die regte manier daarbey uitgekom het. So dit was definitief 2 punte vir daai feit dat jy die hoekies in die raaklyn en koord gesien het, die boutaai gesien het, nog 2 punte en dan kan hulle 'n punt vir hierdie enige gee. So 4 of maybe 5 punte. Dan kom ons by vraag C, wat gesê het bewys dat CE gelyk is aan CD. CE en CD. As hy 'n gelyklenige driehoek is. Alright? So jy weet dis 'n koorde vierhoek, cyclic quad. En jy wil nou bewys, kom ons maak dit rooi. Jy wil bewys dat daai sy en daai sy gelyk is aan mekaar. Dit sal wees as die twee hoeke dieselfde is. Maar jy moet nou vir my 'n rede gee hoekom dit so is. Juffrou, Want daai stukkie is A. ja. Maar wat sê dit van hierdie? As jy kyk by E3 en die E1 en 2, dit is alles op 'n reguit lyn. So jy kan bewys dat E1 en 2 is gelyk aan 90 grade, so E1 gaan wees 90 minus A. Ek hou daarvan die gevolg wat sy sê. Wel, Hier's 'n reguit lyn. So daai hele hoek is 90, want dit is 'n reguit lyn. So as hy A is, wat's hy? En as jy nog sukkel om dit te kan raak sien, maak A 20 grade. As hy 20 was, wat's hy? 90 min 20, wat 70 is. Dit maak meer sin as jy 'n fisiese getal het. Okay? So, hierdie hoek is 90 min A. So hierdie weer behoort 90 min A te wees. Maar hoe gaan ek dit nou reg kry? Juffrou Van, Daai is 90. ja. Nee, 90 min A en dis ook daar. Kan jy nie verwisselende hoeke gebruik nie? Waar is jou ewenwydige lyne? Kyk, hoor jy wat sy vraag is? Sy praat van verwisselende hoeke, dan moet daar ewenwydige lyne wees. Okay? Kan jy KO binne hoeke gebruik? As daar nie ewenwydige lyne is nie, nee. Dis net 'n gamble, jy kan
kan weer 2 nie reg persoon wees nie. Nou is dit reg gaan. Okay, kom ons sê 1, 2, 3 dat julle met my kan praat. Wat 1? So 2 en 3 van hier is hy nie 90 grade nie. Nee. Saam moet hierdie 2 90 grade wees, want dit moet ook 180 wees. Ja. Alright, so saam moet hulle 180 wees, maar dis al wat jy weet. Daar is nie 90 nie, maar jy is amper op die pad. Wat sal B1 wees? En hoekom sal ek hom nou juist wil hê? Dit sal ook 90 wees. Ja. Yes, kyk na hierdie doen. Want jy klaar vir daai 90A, 90 min A. Ja, En onthou het ek jou geleer in die trieg, as jy 1 hoek het, X, dan sal daai een altyd 90 min X wees. As die een hoek 90 is en die ander is X, X en 90 min X gaan altyd dan daai kombinasietjie daar wees. Maak dit sin? Okay? Daar is nou die laaste deel van die som. En die laaste deel van die som gaan die kinders gewoonlik nie altyd so by uitkom nie. Maar hier was al baie punte wat jy kon kry as jy net jou stellings geken het. Dis hoekom ek sê by meetkunde, al kom jy nie by die hele ding uit nie, kan jy altyd met die helfte van die punte definitief kry as jy net die connections kan sien omdat jy al daai hoeke gaan soek. Al jou stellings gaan soek. Alright, nou 90 min A. Onthou weer eens dat hierdie is 'n kwarte vierhoek. So dit beteken jou exterior angle of the cyclic quadratic iets is dit. Ja, Is gelyk aan jou oorstaande. waar is hy? Hierdie hele ding. So dit is dan net 90 min A, 90 min A. En nou is hulle gelyk. So daai hoeke is gelyk. Ek kan nou vir jou guarantee dis nie die enigste tegniek nie. Nooit, ever nie. Party ouens wil gaan werk, ek sê nou maar hierdie is 90 A, 90 min A, want ek daai ene gekry weer met 'n boutaai. So ons het gewerk met 'n reguit lyn. Okay, maar die basic is, jy moet daarin besef het, om daai twee lyne gelyk te kry, wil ek hierdie hoeke gelyk hê. Is hulle gelyk? Nee, maar ek weet waarvoor ek mik. So ek wil hê hulle moet gelyk wees. So kom ons try om hom te kry. Hoe het ons vir E1 gekry? Met 'n reguit lyn. Ja. Want jy kan hom sê A, E, D is 'n straight line. Ek sê net 'n straight line, maar dan help dit die ou om te sien waarom het jy gewerk. En toe sê ons B1 is 90 min A. Hoe het ek dit gekry? Binnehoeke van 'n driehoek Is gelyk aan ABE. Interior angles of triangle ABE. Want dan weet hulle waar jy is. Ek weet daar is nie baie driehoeke nie. Hoopelik sou dit gekry het, maar sê dit. Sê waar is jy as al baie lyne is. En dan sien jy, dit wil sê dat die hele hoek CDE gaan gelyk aan daai B1 wees wat 90 min A is, want dis exterior angle of a cyclic. Want hy is mos nou 'n cyclic quad, want ek het dit reg aan die begin bewys. Nou is dit nie converse nie, hy is nou een. En dan sien ek, okay, wat sien ek? Dat E1 E1 die volle D. en daai hele volle D, CDE is dieselfde. So ek moet dit dan vir hulle sê, sien julle, dis dieselfde. En as hulle dieselfde is, dan gaan die sye gelyk wees. En nêrens skryf jy die woorde gelykbenige driehoek nie. Want jy weet in elk geval nie wat sit in Engels nie. Isosceles triangle, maar jy gaan dit ook nie skryf nie. Jy moet sê angles wat is jou rede? Dat daai as daai 90 min A en 90 min A is, hoekom sal daai sye gelyk wees? Want dit is angles is the same. sye teenoor gelyke hoeke teenoor gelyke sye, wat's dit? Dis die rede. Net dit. As die hoeke gelyk is, moet jy sê die sye is gelyk want dit is sye teenoor gelyke hoeke. Sides opposite equal angles. Daar's 'n verskil. En spesifiek verlede jaar weet ek het die meetkunde soms so gemerk, die matriek merk, as daai woorde nie reg is nie en dit mooi gekyk by die Afrikaanse ouens ook, jy kan nie sê sides opposite equal angles as dit angles opposite equal sides moet wees. Jy moet hom reg skryf. So as jy bewys die sye is gelyk, dan is die sye gelyk want die sye teenoor gelyke hoeke. As jy wil bewys die hoeke is gelyk want die sye is gelyk, dan sê jy die rede hoekom die hoeke gelyk is dis hoeke teenoor gelyke sye. Angles opposite equal
sides. Is julle baie mense? Goed. Goed. Moet ook nie die idee kry dat soos wat hy aangaan word dit al moeiliker en moeiliker en moeiliker nie, want hierdie sommetjie is 'n wishy-washy som as jy by daai uitgekom. Onthou nou ook, al het jy nie reg gekry om te bewys hierdie twee sye is gelyk aan mekaar nie, jy kon dit nie reg kry nie. Maar wat weet jy nou in die volgende som? Nou weet jy dis gelyk. Hulle moet gelyk wees as daai sye moes gelyk bewys het. Nou het jy nie 'n punt hier gekry nie want jy kon dit nie reg kry nie, maar nou weet jy daai hele hoeke is gelyk wees aan mekaar. Alraai. Goed, nou hulle wil weet wat is B1? Nou ons weet wel hy is 90 min A. En hulle wil bewys hy is gelyk aan B3. So wat beter B3 wees? 90 min A. Is daar 'n rede? Ag nee, ek sien. Ag nee, dis so stupid. B3 is wat? Want daar sit 90 en daar sit A, so daai moet 90 min A wees. maar jou rede sal vir my sê of jy dit sommer net uit jou duim uit gesuig het. Want dit is interior angles van driehoek. Kan jy sien dat dit nodig is as jy vir die ouens wat merk? Veral as jy 'n funky ander metode gebruik het, sê, hoor jy ek sien daai driehoek, ek sien hierdie driehoek, kyk wat sien ek raak. En dit wil sê B1 gelyk aan B3. Want ons het mos nou al gesê dat B1 gelyk was aan 90 min. Daar. As ek dit nog nie gesê het nie, dan moet ek dit nou weer sê, maar ek het dit klaar gesê, so nou sê ek, dit is gelyk aan mekaar. So dis so Juffrou sal B2 dan A wees. nee. As daai 90 min A is, saam as dit mos hy gaan 2A wees. Kyk 'n bietjie want hierdie is 180 min 2A. As ek hulle bymekaar tel. So wat short ek? 2A. Om my reguit lyn van 180 te kry. Sou dit nodig wees. So hy sou 2A wees, dan gaan daai ook 2A wees want dit is about daai. Sien julle wat ek sê? Daai hele lyn moet 180 wees. Daai twee hoeke 90 min A en 90 min A is 180 min 2A. So hier moet 2A wees. Dan sal dit 180 wees alles te saam. Alright. Okay, ek wou vir jou 2 en 3 gegee, so ons gaan 3 vir jou gee, soos jy lus het die naweek Vrydag aand by die huis popcorn doen en eet kinders. Okay, so 10.12. Dis op bladsy 290. Doen vir my 2. Die rede hoekom ek net vir jou 1 gee, is ek kan nou vir jou 10 gee, maar jy gaan eerder miskien die 1 wat ek vir jou gee probeer doen, as ek vir jou 10 gee en jy dink, ag nee, daai juffrou is heeltemal crazy, ek gaan dit nie doen nie. Probeer ten minste om iets te kry. Onthou meetkunde, almal kan punte kry. Almal kan punte kry, al het jy net die connections gemaak. Dis wat ek wil hê jy moet oefen. Maar daarvoor moet jy jou meegestelling op die punte van jou vingers ken en hulle kan raak sien in 'n som. Sodat die goed wat jy raak sien, jy voor punte kan kry, al het jy nie die som opgelos nie. Okay. Juffrou maak dit saak wat se stelling jy eers onthou.